Baie welkom by die eerste episode uitsending van ons podcast genaamd Driepoot. Ek en Valentijn en Jan gaan een bietjie gesels oor jag, oor skietsport, oor herlaai, oor gebere, kalibers, oor licensiering, oor processe in drie lande. Dus die uniekheid van hierdie podcast is dat ons drie op drie verskillende kontinente sit. Valentijn sit in die moot in Pretoria. Hallo Valentijn, welkom. Hallo Dani, ja, dankie man. Ja, en in West-Australië sit Jan van die Kerk. Wat er dorp, Jan, nou weer? Hallo Dani, ja, ek is in Perth. Goed, baie welkom aan julle twee. En ja, en ek sit hier in Athens in Georgia in die VSA. So ons drie is die drie pote van drie poot en ons gaan een bietjie oor jag gesels. Vir my is dit altyd lekker, ek weet in Suid-Afrika is dit nou so al vir die einde van die jagseisoen en is altyd so bietjie 'n troosie om met ouens nog so na die seisoen, jy het nog nie meer een jag wat opgelaan is nie, en dan gesels jy tenminste bietjie oor jag, en het help en het troos so bietjie, so ek hoop dit gaan dit doen vir die Suid-Afrikaners, ook vir julle Australianers. Jan, jy kan miskien later verduidelik hoe die seisoen daar werk, maar ons hier in Amerika skit ons vere reg, die seisoen kom nou aan, 17 Oktober maak jy so in Georgia oop, so ek is jammer vir julle ouwens, maar ons kom nou reg vir jag, en julle is maar maar net moet gesels oor jag tot volgende jaar dag. So, ek wil miskien so vraag, Jan, kan jy miskien so bietjie net vir ons agtergrond gee, jou jagervaring, jag CV en so aan van klein tyd af asseblief? Dani, ja, ek het op die platteland groot geword, in die plat Vrystaat, tussen die vleesbokke. My pa was baie lief geskiet, ek het altyd saam met hom na die Busley's bane toe gegaan, saterdagoggende voor ek skool toe is. Ja. En ons het maar deurentyd betrokke met skiet en liever skiet en baie vleesbokke geskiet in die Vrystaat. Jy kan nie regtig sê jag nie. Maar die hoogtepunt vir ons was so een keer per jaar as daar kans is om 'n bietjie in die bos te gaan rondstap en te probeer om 'n rybok te skiet. Goed. Ja, nee, dit is iets unieks wat 'n Vrystaatkind daarom 'n bietjie ervaar het, is bosveld jag. En Jan, sê my net gou 'n bietjie, so jy het 'n geweerwinkel op die oomblik en hoe lank al en wat is die naam van die winkel? Dani, ja, ek het die Shooter Shed in Wangara in West-Australië. Omtrent so 4 jaar al. Goed. Ons het nou tot nou toe aan die loop gebly. Die polisie het ons so 6 weke toegemaak aan die begin van COVID. Ja. Maar ons is oop en ons is aan die gang. Goed, is mooi. Maar naam van jou winkel mooi uitspreek as jy Afrikaner is. Jy kan struikel oor daai woorde, so die mooi korrel, daai naam van daai winkel van jou. Wat dink jy se ou organiese chemie, party van daai name? Sê weer Jan? Ek sê dis maar bietjie soos organiese chemie, daai name met 'n man ook mooi mee korrel, anders kyk jy na moeilikheid. Absoluut, absoluut. Valentijn, ja, net so'n bietjie na jou kant toe, jy is nie ou wat onbekend is met bosveldjag nie. Ons Vrystaters het baie minder gejag as jy in die bosveld. Vertel ons so'n bietjie jou ervaring met jag en herlaai en so aan. Ja, so Danie het genoem, ek bly in Pretoria, nog my hele lewe, maar natuurlik is die bosveld nie ver van Pretoria af nie, en maar ook so met die jare klomp vriende van eintlik maar van oral in die platteland af gemaak en familie wat ook daar in die bosveld bietjie betrokke is met so bietjie boer en so. En ja, ek het hier begin eintlik eers hier in die hoërskool begin regtig jag en so. Goed. En maar ja, ook nog my hele lewe lank geskiet, hou daarvan, herlaai ook nou die laaste 15 jaar self en goed. En ja, ons doen maar die stokperkies soveel as moontlik. Dis lekker. Jou jag is op verby vir die jaar, as jy nog iets opgelyn nie. Ja, ons kon daarom so 2 keer in die inperkingstyd sover, kon ons daarom al 'n bietjie 'n plan maak hierdie jaar, maar ja, mens weet nooit, dalk is al nog so laaste enetjie in beseringstyd wat ons kan inwerk. Ons sal maar sien hoe draai uit. Lekker. Jan, is julle seisoen toe daar aan Australiese kant? Daar in West-Australië het nie vreeslik baie bokke nie, en is meestal as hulle het, is hulle agter Bonhoeks heining. So hier is nie werklik 'n seisoen nie. Meeste van die skiet word maar op ongediertes gedoen om die getalle af te bring. Goed. Hier is baie goed wat die klomp hierso noem hulle feral animals.
Goed, ja. Dat is makdieren wat wild geworden, soos honde en varken en allerhande, jy weet, soos boerbokke, waar die wereld vol loop en op hulle eie is en wat nie erg eienaar sit nie. En omdat hulle getalle opgaan, kamele is ook een van hulle, doen hulle baie skade aan die bos. En hulle word nou baie keer deur jagters word die getalle bietjie afgebring. Goed. Die staat doen ook maar hulle deel om die getalle af te bring. Goed, so jy kan jy sommer net lostrek en gaan skiet. Is dit op staatsgrond wat jy die goed skiet of wat? Dis nie op staatsgrond nie. As jy met een wat hulle station eienaar noem hierso, goed, waar die grond by die regering hier op die hierpag in 99 jaar hierpag, baie van ons is baie groot grond. Hulle doen goed hier op een skaal wat ons nie gewoond is nie. Ek was so ruk terug tussen Murchison en Malawa, waar een Suid-Afrikaner so station bestuur, mm-hmm, en sy suidgrens is so 40 kilometer suid van hom, en sy noordgrens 105. Jo. 333.000 hektaar. Ja. So, dan kan jy normaal daar gaan kans dat jy elke dag die plaas kan deurry nie. Jo, nee. As hulle jou toestemming gee, kan jy daar skiet, ja. Ek sien, goed, lekker. Ja, goed, hopelijk kry ons nog tyd om so lekker deur die drie kontinente en sy dinge te gesels. Ons het nou gekies om heel eerste bietjie oor kalibers te gesels. Nou, mens weet, dis 'n kontroversiële gesprek, as hy op Facebook maar net kyk, die ouens kan 15 rondes boks oor kalibers en so aan. So, ons begin lekker politiek korrek vandag, en ons gaan gesels in die algemeen oor die veranderlikes wat die ou in acht moet neem, wanneer jy nou kaliber kies. Nou, ek is in die posisie waar ek nou in Amerika aangekom het, ek nou net een geweer gekies en gekoop, maar die gesprek gaan vir my baie interessant self wees, net om weer bietjie vars in my gedagtes te kry, wat moet die ouwe als oorweeg. Nou, ons in Suid-Afrika vir wie die seisoen voorbij is, dis miskien een goeie tyd om nou ook weer kaliber te bedink, jy weet, want as die ouwe nou met jou papierwerk begin, dan kan die ouwe dalk daai geweer volgende jaar as jagseisoen kom, dalk weer in die klei sal hê. So, Jan, wil jy miskien vir ons net een bietjie vertel oor kalibers? Wat moet die ouwe in acht neem as jy winkel toe se kant toe staan om 'n geweer te koop? Ja, nee, daar is ook vaak twee komponente wat ouens se keuses van kalibers dryf. Die een gedeelte is wetenskaplik en die ander gedeelte gaan oor wat die as 'n ervaring is, die filter waar die hy kyk. Goed. Waarmee hy groot geword het, waarvoor hy lief is. Aan die wetenskaplike kant, mens natuurlik in gedagte hou heel eerste wat gaan met die geweer doen of die handwapen, of wat ook al jy gaan kies. En dan met die ouwe in acht neem, jy weet, is dit iets waarmee jy hoe volume skote op 'n slag gaan skiet, of gaan jy drie daar loop en een skoot aftrek? Hmm. Want dit bring ons by die terugskop van die geweer. 375 is 'n baie lekker geweer, maar dit is nie een geweer wat die ouwe van die bankie af mee gaan sit en skiet 50 skoot op 'n saterdagmiddag nie. Hmm. Hmm. Jy gaan kalibers kies wat dit kan doen wat jy wil hê wat hulle moet doen. Goed. En tot so mate dat jy nie arm en 'n been kos nie en dat jy 'n lekker gevoel in jou hart het as jy die geweer uit die kluis uithaal en jou ekonomies ook nie breek nie. So ek sou sê, jy weet, as 'n mens gaan kyk na watter diere jy wil jag, as jy die geweer as 'n jagwapen wil kies byvoorbeeld, as jy groter diere het, moet jy groter kaliber hê, en as jy goed wil probeer skiet met stamp en krap en byt, dan ek dink is Robert Roark wat gesê het, use enough gun, so maak seker dat jy so manier bewapen is, dat jy met die minste moeilikheid kan doen wat jy veronderstel is om te doen. Ja. Daar is baie keer gestooi oor kalibers, omdat hulle is relatief naby aan mekaar uit 'n ballistieke oogpunt, maar dit gaan oor mense se voorkeure, wat ek by die tweede onderwerp bring, wat ek nou genoem het. Ek sê, kom ons kyk nou net weer na die wetenskaplike kant, so die belangrike ding is, kyk na dit wat jy wil doen met die vuurwapen, of hy die dier kan vir jou grond toe bring, wat jy graag wil skiet met hom. Maak seker dat jy nie een kaliber kies wat maak, dat die terugskop van jou slegte skut gaan maak nie. Gebeur wat baie terugskop,
daar is een paar goed wat jy ook kan doen om die terugskop te tem. Bijvoorbeeld, jy kan tromprem opzet, of jy kan kook in die kolf sit, of jy kan wat die Amerikaanse sissy pad noem, in jou baietjie inwerk om die skop te hanteer. En dat is meestal vir daar die kalibers wat jy net 1 of 2 skote op een slag mee skiet. Ons het heel wat ouwens hier so wat lichter kalibers skiet. Die 223 is baie gewild in hierdie omgeving. Hoofsakelijk omdat jy vir elke 2 skote wat jy met die 223 skiet, kan jy net 1 skoot met een groter kaliber skiet as jy na die prijs kyk wat het jou kos per skoot. En dat bring ons nou weer by die herlaai gedeelte waar oor Valentijn ons bietjie gaan indig. Die selfs op die ligter kalibers soos 243's en 6.5, as die ouens begin competitie skiet, is hulle lief om tromprem te gebruik as dit toegelaat word in daar die competities. So die terugskop is definitief iets wat hy in gedagte moet hou. En dit het baie keer te doen in hierdie competities met hoeveel skote jy vinnig na mekaar moet skiet. As jy een of ander snelvuur komponent in jou competitie het, dan wil jy nie jy die geweer met jou achter jou tyd kan uitskuif en jou natuurlijke posisie versteur nie. En dit gee jou kans om baie vinniger die skote af te lever wat jy moet aflever sonder dat jy nodig het om elke keer recht te skuif. Aan die ekonomiese kant het ons nou gepraat oor herlaai, so ek dink ons met daai gedeelte vir Valentijn los. En dan is het, jy weet, waarmee het jy groot geword? Wat is dit wat jou interesseer en skiet? Jy weet, is dit, is jy ou wat van snaakse kalibers hou? Of het jy ernstig kaliber raak geloop wat vir jou baie interessant was of te doen gehad met iemand wat so'n kaliber besit het? Of miskien het jy om die kampvuur met mense gepraat en iemand het jou unieke story vertel oor een sekere kaliber wat maak dat jy baie lust het om vir daar die kaliber te gaan. En dan, vir alles jy na kalibers toe gaan wat minder beskikbaar en gewild is, dan is het baie keer beter om te herlaai want die ammunitie van die rakap gaan peperduur is as jy dit kan raak loop. En dis die finale punt wat ek nou net so vanaf wil noem. Ek weet, ons praat nie oor elke liewe punt nie, maar as jy ernstig in die vlaktes gaan jag en jy het een unieke kaliber en jy verloor jou ammunitie langs die pad, kan jy daar na die naaste dorpse koöperasie toe ry en patrone van die rak afkoop om jou jag te voltooi. Of moet jy anders soek vir die pakkie wat jy verloor het, jy weet. So, dis ook een ander ding wat jy daar in gedagte moet hou. Maar alles jy van plan is om omgeving te gaan jag waar jy nie precies weet wat om te voorspel nie. En dis ook een van die redes waarom baie van die ouens, die Oosvese manne, wat Afrika toe kom, kies 375, want die meeste van ons professionele jagters gebruik 375 of het toegang tot die 375. So as jy ammunitie probleme het, dan is altyd ammunitie beskikbaar ernstig wat kan maak dat hy sy jag kan voltooi. Goed, ja. Ek hoop dit raak aan die punte wat jy gehad het, ons moet vannacht oor praat oor kaliber keuse. Definitief. Ons kan later nie detail ingaan. Ja. Valentijn? Jan? Ja, dalk van my kant af, wel, ek sit nou en dink aan ou wat nou as die eerste geweer koop. So, as ek al by jou in jou geweerwinkel instap, wat die raad gee vir ou? Sê jy vir hom, koop een allrounder, of, want dit is al klaar, dalk een term waar mens lang kan praat oor, wat is een allrounder, of wat is jou raad aan so ou? Dalk net vanaf. Wel, dit hang alles af van die vraag wat die verkoopsman, die stelvraag wat die verkoopsman vraag. Die belangrikste is, maar as jy nie jouself in 5 jaar in die skiet, jy weet, jy gaan in die skiet betrokken raak, as jy van plan om net jy ingeweer te en alles moet dit te doen, of het jy een langer termijn plan, wat sê, jy gaan nou dit doen en dan later dat, en dan 2 jaar later die volgende ding. En dan daar volgens help ons die ouwens. Een ding wat ons baie gereeld doen, is om van mense te vraag, of wat vraag oor kluise, te sê, besluit wat sy kluisje nodig het, en as jy die spasie het, sit een in wat 2 keer groter is. Want jy vind altyd goed of jy kluis toegang wat die plek voor toesluit plek voor gehad het nie, en nou het jy skielik toesluit plek en nou sit jy daar in en dit maak het makkeliker voor en toe, jy weet, vir die vrou moet gaan verduidelik, jy wil nog een geweer koop, maar jy moet nou ander kluis koop en maak het moeiliker. Ja, nie, absoluut, en as jy eerst begin, as jy wees nie, dan is daar maar nog, staan daar maar nog een keer in die kluis, dit is maar net so. Absoluut. Dis hy. Dan, nee, ek wil ook net aanhaak, die ding van die skop vir ons, jy weet, ek weet die Afrikaners is baie lief daarvoor om saam met hulle seuns te jag, jy weet, en die oukies begin klein
En dis definitief iets wat ek in ag geneem het nou toe ek hier gekoop het in Amerika. Is Johannes nou 13, Daniel is 6, so mens wil hulle so gauw as moontlik lekker gemakkelijk laat kan skiet, jy weet. So dit het onmiddellik vir my 'n paar kalibers gedisqualificeer. En dan die ander ding wat ek net wil noem is ek het op 'n dag op 'n plaasie aangekom en my patrone vergeet, en ek moes koöperasie toe ry, en ek was dankbaar hulle was daar, want ek het die alledaagse kaliber gehad, nie, en die koöperasie het gelukkig gehad, jy weet, so ek was thuis vir die naweek, as die koöperasie nie daar patrone gehad het, so dit is definitief iets van al. Ja, nee, daar, jy kan baie ander goed vergeet by die huis, wat het nog moeiliker maak, ek weet van 'n man wat die gids vreselijk gefrustreerd het, want hy wil nie kudu skiet wat hy gewys word nie, hy saam met sy pa en sy broers gaan jag, en toe roep sy een broer om een kant toe, want die gids het vir hom kom vertel, hy het die vreselijke groot kudu gesien, en die man gesê, die groot genoeg, en jag hom weg. Toe vraag hom, wat gaan aan? Toe sê hy, man, ek het my geweer geslot by die huis vergeet, en ek is te bang om vir pa te sê. Maar soek van die koedies, mooi, lekker. Nee, goed, ons gaan dan in die volgende episode gaan ons bietjie meer insak op spesifieke kalibers. Ons wil net nie ons vlag nou al baie hoog huis so met die eerste episode nie, so luisteraars en kijkers kan maar vir ons raad gee oor watter kalibers om te bespreek. Ek kan vir julle 3 raaie gee oor watter 2 kalibers ons eerste gaan bespreek en die eerste 2 raaie tel nie, so maklik gaan dit wees. Maar dit vir die volgende episode, gaan ons insak op kalibers en een bietjie vergelykings maak en so aan. Valentijn, herlaai is een groot kwestie. Ek staan nou maar weer ook op die punt van om moontlik te begin herlaai. En gesels gou bietjie met ons spesifiek ouens wat daar op die seisoen nou klaargemaak het om braaivleispiere gehoor het van hulle vriende wat herlaai en so aan. En spesifiek gesels met ons met die ou wat so half begin en hy is nou lus om te begin herlaai en hy wonder waar na toe en hoe en so aan. Die vir ons miskien bietjie daardeur vat, so aan die begin. Goed, wel, net so 'n paar basiese dinge, so spesifiek dan ook uit die oogpunt van 'n ou wat dit oorweeg, so Dani, ek praat dan eintlik met jou, ja. En die rest van die luisteraars natuurlik, wat allemaal al inskakel, maar my ervaring is maar die meeste persone wat dit oorweeg om te begin herlaai, is eintlik maar oorweeg het in die begin as 'n koste, want dis definitief koste effectief om te begin herlaai. As jy net maar dink aan die braasdoppe wat jy gebruik, kan jy herhaaldelik gebruik, en dis eintlik maar een van die duurste komponente van 'n patroon, is maar die braasdop. Ja. Want dis, weet ons, is alles duur, maar daar is baie ander lekker voordele, en die eerstens is, dat jy 'n pasmaaklading vir jou geweer kan ontwikkel, want elke geweer is uniek, en dan, soos wat Jan ook genoem het, is as jy bijvoorbeeld skaars kalibers het wat moeilik bekombaar is, ek laai bijvoorbeeld .200 ook. Mens kry het nie altyd nie, so is makkeliker as jy dan daai as 'n herlaai opsie oorweeg, dan weet jy tenminste jy kan daai geweer gebruik. Ja. Maar vir my is die belangrikste, is eintlik maar, daar is een of ander bevrediging daaraan om jou eie ammunisie te maak en dit daar op die skietbaan te gaan toets en te sien wat maak het op die papier en dit te verbeter voortdurend. Is eintlik wat dit vir my persoonlik die lekkerste maak, is daai hele aksie rondom dit. So, dit is ook om ek herlaai, is daai, ja. Om die hele proses van begin tot einde te kan doen, is eintlik maar vir my die beste deel. Goed. Jan, wil jy aanhak? Excuus, Valentijn, is jy klaar? Ja, nee, Jan kan aanhak, hy is welkom. Ja, nee, ek stem 100% met Valentijn saam, dit is die ouwens wat by my herlaai toerusting kom koop, sy hoofoorweging is, hulle skiet groter volumes ammunisie, en hulle wil toerusting koop, dat het maak dat hy nog meer kan skiet, jy weet, en dat het nie vir die duur is om te skiet nie. Ja. Daar is die komponent wat hy tweede genoem het, wat vir een meer ervare ou waarskynlik die belangriker ene is om die ammunisie te vervaardig wat die akkuraatheidspotensiaal van jou geweer verwesenlik. So, jy kry die beste uit jou vuurwapen uit. Nou, mens kan dit seker 'n bietjie oorboord gaan as jy nou die heel beste lading wil ontwikkel vir jou spesifieke geweer. En veral as jy kaliber skiet wat nie 'n lang looplewe het nie, dan wil hy nie te veel tyd spandeer nie. So, mens moet vir jou
een doelwit stel en sê nou maar bijvoorbeeld, als een geweer vir jou kleiner as 3/4 hoek minuut skiet of 'n hoek minuut, dan is jy tevrede met die lading. En dan moet jy besluit watter punt jy die graagste wil aflewer binnen daardie akkuraatheid. En dan kyk of jy die snelheid kry wat vir die energie gee wat jy beoog om uit die vuurwapen uit te kry. En dit kom weer terug na groter diere toe. As jy na groter goed is soos elande en gemsbok op lang afstand skiet, jy moet agter die blad skiet. Jy wil genoeg energie aflewer om seker te maak dat jy met een skoot dit reg kry wat jy wil probeer vermag. Ja. En daar help herlaai baie. Daar is aan die andere kant ding wat ook gaan gedagte met hou, wat COVID nou weer vir ons gewys het, die C19 virus. As jy nie genoeg komponente het nie en daar is skielik 'n probleem met jou verskaffingsnetwerk, dan of jy nou herlaai of nie herlaai nie, dis 'n probleem. So moet seker maak dat jy binne jou wet die regte hoeveelheid komponente beskikbaar het om af te lewer wat jy probeer reg kry. En om seker te maak dat jy continue vloei van ammunisie wat werk in jou gebeur. Goed. Ja. Kyk, as ek dalk so 'n bietjie verder kan gesels, wel net om laasens by Jan ook aan te sluit, gewoonlik wat ek maar vir ouens wat al kom vra het as hulle wil begin herlaai, gewoonlik is dit hier by maart maand en hulle wil mei maand wanneer die jagseisoen oopmaak, wil hulle met hulle eie ladings gaan skiet. Dan sê ek maar gewoonlik altyd probeer maar net eerste lading ontwikkeling doen wat beter is as dit wat jy kan koop op die rak en dan van daar af kan gaan mens met tyd kyk mens maar wat mense geweer kan doen, maar ook gaan jag jy met daai lading of gaan skuifskiet jy met daai lading en daar's 'n groot verskil. Maar ja, jy het op die einde van die dag 'n paar basiese dinge nodig en dan kan jy laat waai. Ek kan dalk gou deur die lysie gaan. Ja. Maar nog meer van wat moet jy gaan koop daar nie daar in Amerika? Jy en die ander mense wat luister. So asseblief ja. Eerste ding is 'n pres. Dit is baie belangrik. Ek dink daar my raad sal wees daar koop die beste een wat jou sak pas. Ek dink dis baie belangrik. En dan 'n daai stel vir jou kaliber spesifiek. So waarmee jy dan die doppe kan die sizing en die seating. Ek gebruik die Engelse terme want is maar net makliker om dit ook aan die verkoopsman wat by wie dit moet gaan koop te sê. Ja. Jy gaan 'n olie nodig hê, 'n smeerolie vir wanneer jy met die herlaai proses gaan moet begin. Jy gaan dan ook 2 of 3 of 'n paar stukkies toerusting nodig het waarmee jy die primer pockets en die deburr van die voorkant kan doen nadat jy hulle die grootes en spoor reg gesny het. Goed. Jy het 'n goeie skaal nodig, so weer eens daar is my raad is koop van die begin af vir jou die beste skaal wat jy kan bekostig. Jy kry verskeie produkte op die mark, handskale wat baie goed is, maar ook baie goeie elektroniese skale, maar kyk wat jy kan koop wat die beste is vir jou sak. En dan 'n vernier, elektroniese een werk maar net die beste. Ons moet ordentlik kan meet, so dis belangrik. En dan ook belangrik is jy gaan 'n ding nodig hê waarmee die doppe se lengte kan sny. So 'n dopsnyer is belangrik. En dan iets om die doppe meer skoon te maak. Het sy iets soos 'n tumbler of 'n sonnie cleaner, maar daar's verskeie produkte op die mark beskikbaar. En dan dink ek een ding wat mense baie onderskat vir my is al begin jy basies is koop vir jou van die begin af 'n kronograaf. Al is jy in die begin van jou herlaai proses. En die rede hoekom ek so sê is enige geweer is uniek. So jy moenie dink jy moet 'n ander man se lading vat en dit in jou geweer gebruik nie. Dit is vir moeilikheid soek. So begin die ding reg en die rede hoekom ons 'n kronograaf wil gebruik is want dit is al manier hoe ons as 'n ou wat herlaai by die huis kan bepaal of is daai lading veilig. Want ons het geen manier om met die toerusting wat tot ons beskikking is die druk binne in jou kamer en so te meet van jou geweer nie. En daarvoor het gebruik ons die kronograaf om seker te maak ons bly onder die maksimum snelhede wat deur die verskaffers van kruit, vervaardigers en so vir ons gegee word. Hulle toets dit natuurlik en laboratorium standaarde en ons maak met die kronograaf dan daardeur seker ons bly veilig. So dis maar die belangrikste gedeeltes rondom herlaai. So om op te som, kronograaf is belangrik. Koop die beste skaal wat jy kan.
koop die beste prijs wat je kan, en van daar af koop die ander basisse komponente, en dan van daar af kan je opbou soos wat jy voortgaan. Ek dink dis maar kort wat ek daarvan kan sê. En ons gaan op hierdie podcast gaan ons meer in detail insak. Ek dink julle kan hoor, ons het twee specialisten hier, ons gaan in meer detail ingaan tot waar die ouwens wat al lekker herlaai nog steeds goeie raad sal kry, maar hierdie is dan nou vir ons as beginners. Ek dink Jan, misschien net om af te sluiten oor die herlaai, ou moet nie vergeet dat het ook een stokperkie is, dat het een lekker ding is vir pa en seun om samen te doen, jy weet om daar iewers in jou huis of in die garage of op in een kamer een lekker tyd saam te hê. Wat ook maar net nog een component is, nee, aan die hele sport van herlaai. Ja Dani, ek dink enige geleentheid dat die mens het om juniors in die sport betrokken te kry. Enige tyd wat hy so spandeer is tyd wat goed spandeer word. Ja. Ons het genoeg mense wat van buiten af probeer om die vuurwapen eienaarskap dood te vee, en ek dink die enigste ding wat hierdie sport kan laat voortbestaan is, wanneer genoeg juniors is wat aangaan. Ja. Ek het jou nou in die rede geval, jy wil iets sê. Nee, dis die heeltemal reg so. Die kameraadskap tussen pa en seun of tussen selfs vriende, ek meen, mense het al gereeld rondom braaivleisvuur by 'n jag, hoor hoe lekker geselsie aans wat herlaai. Ek staan nou maar nog 'n bietjie buite daai stokperkie, maar dis iets wat 'n ou maar Valentine, ou klim ook net nie halfpad in hom in nie. Jy weet, jy moet maar wetenskaplik omgaan met hom, nê. Ja, nee, absoluut. Jy moet maar veilig bly en al hoe jy dit kan doen is om wetenskaplik te werk te gaan. Dis nie moeilik nie. Mens moet dit net reg doen, is eintlik al. Goed. Goed, dan daar's 'n gedeelte van die herlaai wat belangriker is as mens presies oor die gevaar aspek praat. En dis wanneer daar met ladings gewerk word en wanneer punte in die doppe ingesit word, wat die lekker deel van die herlaai is, maar wanneer jy dit doen, moet dan niks wat jou aandag aftrek nie. En jy weet, hulle sê altyd meet twee keer en sny een keer, nou hier sit die selle, jy weet, moet jy sommer so in die middel van die proces, vat jy lading en jy weeg om weer, en jy maak seker dat jou skaal, maar nie kyk of die skaal sê dit wat jy wil sien nie, lees die skaal en dan sê die skaal wat ek onderstel is om te doen, en is het reg, is die ding gezeerhou, alles. Goed. As jy dit doen, dan bring het jou gevaar aspect baie af. Goed. As een mens net seker maak, jy concentreer op die regte tye. Goed. Okay, dan die laatste. Dani, miskien net een belangrike punt hier, so net om te wys, dis nie net herlaai wat probleme kan veroorsaak nie. Ek het nou die dag man gehad, het 'n geweer by ons gekoop het, 'n beginner, en hy die geweer teruggebring. Daar was 'n paar manne by mekaar wat geskiet het, hy het 'n 270 gekoop, en 'n ander ou het 'n 308 gehad, en iemand wil eens koop met sy geweer sit, en sê die verkeerde ammunisie in sy geweer, en toe bring hy vir ons die stikkies terug, dat hy ander ene kan koop. Dis nie net met herlaai wat het gevaarlik is, nie met, maar enige tyd, wanneer jy met vuurwapens werk, maak seker die regte ammunisie in die regte geweer. Absoluut, ja, nee, kyk, story daar. Goed, laaste afdeling hier van ons podcast, nou gaan ons 'n bietjie gesels oor wetgewing, oor prosesse en prosedures, lisensiering, want, jy weet, ek het baie keer gevind, jy weet, jy koop miskien een wapen en 2-3 jaar later nog een, en so al het jy dit eenmaal gedoen, dan jy ook maar weer vergeet hoe dit om dit weer te doen. Ek sien op die jaggroepe ook jy ons vraag gereeld, jy weet, hulle wil nou eerste wapen koop, wat moet jy doen? Ander ouens wil wapens bykoop, ander ouens wil toegewyde status kry en so aan. So ons het gedink om miskien so 'n bietjie te gesels oor lisensiering en die prosesse rondom die besit en aankoop van vuurwapens. So Valentyn, wil jy miskien net vir ons begin en deur die Suid-Afrikaanse proses vat, en dan sal Jan bietjie oor Australië, want ons het ook luisteraars in Australië, en ek sal so 'n bietjie gesels oor die prosesse in Amerika. Valentyn, wil jy vir ons begin asseblief? Ja, dis dalk ook goed, en ek dink ons proses is die mees tydsame proses van die drie lande. Ja. Maar ja, ons in effek is ons proses dan eintlik basies twee stappe. Stap 1 is om jou bevoegdheid te gaan kry. En dis 'n paar goed wat jy moet deurgaan. En dit behels basies om bevoegdheid te kry voordat jy by die polisie jou vorms kan indien.
moet die eerst vaardigheidsopleiding gaan krijgen. Proficiency is een Engelse naam daarvoor. En dit, daar is baie geaccrediteerde instanties. Dit neem je gewoon op zo'n minimum van een week, want dit behels, dat je afspraak maakt, dan krijg je boeken. Dit is gewoon op 2 examens. Een examen is basis die wet. En dan vir elke type geweer waarvoor je dan bevoegdheid wil aansoek doen. Als je dan jaggeweer doen of handwapen of algeweer of al drie gelijk, dan ga je op meer as 1 of meer as 2 examens dalk skryf. Maar so 'n week later, jy vat 'n week, jy werk deur die boeken, daar is dan 'n oopboektoets wat je dan daar moet invul, en dan vat jy daai oopboektoets na die vaardigheidsopleiding toe by hierdie instantie. Daar gaan jy deur 'n paar dingetjies weer draf, hulle hardloop ook maar net weer deur die basiese dinge, en dan skryf jy twee toeboektoetse, amptelike toetse, is nie moeilik nie. Moet so bykie leer vir al die wetgedeeltes, net om seker te maak, ons ken dit baie goed. Skryf jy die toetse, en as jy hulle deurkom, dan van daar af sal jy tweede stap wees, is om te gaan skiet. Uit persoonlijke ervaring ook van mense wat saam met my al bevoegdheid gedoen het, denk ek is het, dat een ding net wat ek daar moet noem rondom die skiet is, as iemand so iets oorweeg rondom die bevoegdheid, gaan skiet eers een paar keer met een ander ouse wapen, saam met een ander mens, een handwapen vooral, of een jaggeweer of so, maak seker, jy is gemakkelijk, want die dag is maar stressvol, jy het nou net klaar examen geskryf, en jy moet nou amptelik hier, gou nog een paar skote skiet, so maak seker jy is gemakkelijk, dit is een baie belangrike ding, en dan skiet jy jou skiet, en hulle reik dan vir jou vaardigheidssertifikaat uit, en hy moet seker besonderhede op, en wat enige van die geakkrediteerde instanties vir jou sal doen, en daarmee gaan jy dan met jou aansoekvorm wat jy kan invul voor die tyd, gaan jy dan aan die polisiestasie toe, en jy dien in vir bevoegdheid. Ons sal ook hierdie beskikbaar maak na die tyd vir allemaal, so ons sal die vorms en alles gee, met een lys ook van wat precies en wat precies moet jy saamvat, en in wat die volgorde moet dit wees. Dan weet jy, kom sommer daar aan met die rechte papieren en in die rechte volgorde. Goed. Dan wacht jy so rukkie, so 6 tot 8 week is, dan betek jy een bykie langer, laat die bevoegdheid deurkom, en daarna kan jy dan begin om vir jou te kyk na, of intussen kan jy dan vir jou begin om een geweer te soek, jy koop vir jou geweer, en dan van daaraf het jy weer een vorm wat jy moet invul, en vir die lisensie, as ook jou bevoegdheidssertifikaat wat moet bygaan, en dan baie belangrik, moet jy gedetailleerde motivering saam met daai aansoek indien. As jy onseker is, as jy nie is in die ding, en jy het nie mense wat kan bystaan of so nie, as jy onseker is, kry iemand kundige ou wat jou kan help. Daar is een hele aantal moontlike redes hoekom hulle jou aansoek as onsuksesvol kan merk, so ons sal daai lys ook van kriteria van moontlike redes wat gegee kan word, sommer ook met julle deel, dan weet julle ten minste wat is moontlike redes vir afkeer, en dan as jy al die dokumentasie mooi indien, dan wacht jy nog so rukkie, dan kry jy jou proses, of dan kry jy jou lisensie, so as jy nie is en jy begin koop so vroeg as moontlik, so lang as moontlik voor die jagseisoen, maar gee jouself maar so 6 maande, dan weet jy sommer daai geweer kan gaan jag wanneer jagseisoen kom. So wees bietjie geduldig, is so bietjie tydsaam, maar is absoluut die moeite werd. As jy eers daar is en jy het jy eers jou eie geweer, dan dinge raak net al hoe lekkerder en beter. So absoluut die moeite werd. Goed, so ouens wat of eerste geweer of volgende geweer wil koop, moet nou vere regskit en aan die gang kom, om seker te maak, teen volgende jagseisoen, jy weet, is daar geweer in die kluis, nee? Ja, absoluut. Nou is die tyd om het te doen, ja. Uitstekend, goed. Ja, en ek wil net weer beklemtoon, ons sal al die vorms op ons Facebookblad Tripoot sit, so dat jylle dit daar sommer kan aflaai, so een stopplek vir die dokumentatie, en dan kan ou die raai hoepels een vir een spring. Jan, vertel so bykie aan jylle kant, ek weet, ons het al bykie gesels oor Australië, wat soms beskryf word as een nanny state, en ou wonder oor hoe beheer en gecontroleer die systeem en die processe daar is. Vertel vir ons so bykie daarvan. Ja, Dani, ons het hier in West-Australië, ek seker al die luisteraars bewus daarvan, dat
Australië federale bestuur het. So elke staat maak sy eie reëls oor vuurwapens en ammunisie. En die state se reëls is nie allemaal dieselfde nie. Goed. En die prosesse waarvolgens mense vuurwapens bekom is ook verskillend. Dit verskil van staat tot staat. So as ons luisteraars het in Queensland of in New South Wales, dan sal hulle proses anders wees as Wes-Australië byvoorbeeld. Goed, goed. Ek het aanvanklik in New South Wales gebly en daar kon jy ammunisie koop met 'n klaslisensie, so jy hoef nie te bewys jy het 'n vuurwapen van 'n spesifieke kaliber om ammunisie te koop nie. As jy kan bewys jy besit handwapen, dan mag jy senterslag handwapen ammunisie koop. As jy kan bewys jy het 'n senterslag geweer, dan kan jy senterslag ammunisie vir gewere koop, maar jy kan halfpatroon koop bijvoorbeeld. Hulle proses is ook baie goedkoper om aansoek in te doen. En in New South Wales het hulle 'n permit to acquire dokument wat jy voor aansoek doen. Jy sê vir die polisie, ek wil graag 'n geweer van 223 kaliber koop. En dan kyk hulle doen al die toetse en dan kom hulle terug na jou toe en sê, goed, hier is jou vorm. Dan gaan jy nie die winkel toe, dan sê jy vir jou, ek soek daai en op die rak, dan haal jy hem af, hy vul die vorm in, skeer die vorm in toe, en jy vat die indeel van die vorm in die geweer, en jy loop uit by die deur. Goed. In Wes-Australië is het bietjie anderster, ek is nie seker of die proses in New South Wales verander het in die laaste paar jaar nie, maar in Wes-Australië het ons aansoekproses waar jy veiligheidstoetsie moet skryf, so jy, daar is 'n pamflet, wat die National Firearms Agreement genoem word, dan gaan lees jy deur die veiligheidsreëls en dan gaan jy na die geweerwinkel toe waar jy die geweer wil koop of na ander geweerwinkel toe as jy wil en jy skryf die toets en die polisie het 'n standaard vorm, dis 20 vrae veelkeesige antwoordstel wat jy kry. Goed. Jy maak die antwoord, merk die antwoorde en dan word jy gemerk en as jy dit slaag, dan kan jou aansoekproses begin. So wat jy dan nodig het, jy het 'n diensbaarheidssertifikaat vir die vuurwapen nodig en dit is eintlik veral vir tweedehandse wapens. Goed. Maar selfs nuwe wapens vereis so 'n sertifikaat. So die wapensmid of 'n bevoegde persoon moet die vuurwapen deurgaan en seker maak dat hy aan al die reëls voldoen en vir jou sertifikaat uitreik. En dan sal twee redes wat jy kan aanvoer om 'n vuurwapen te besit, geweergewys. Die een is, jy kry hom op 'n oop lisensie, so jy het 'n boer wat vir jou gesê het, jy is welkom op die grond te jag en jy kan hierdie kaliber gebruik en daai tipe diere skiet. Die ander een is om direk klap te gaan en klap ondersteuning te kry. Klap ondersteuning gebeur kan jy net baan toe vat of terug of kompetisies toe of jy kan hom na wapens met toe vat, maar jy kan hom nie enige ander plek toe vat in Australië nie. Jy weet, dan moet 'n geldige rede wees om hom te beweeg. Goed. So meeste mense volg die oop lisensie pad. Goed. As jy aansoek gedoen het vir die lisensie, interessant genoeg, jy vul die vorm op die poskantoor se webwerf in. Op die poskantoor se webwerf in. En wanneer jy die vorm ingevul het, dan druk jy dit en dan vat jy jou 3 sertifikate in die vorm na die poskantoor toe, jy betaal hulle die fooi, jy teken die vorm daar en jy dien dit in. Goed. Wanneer dit die polisie bereik, as dit jou eerste gebeur is, dan sit hulle die aansoek op hou vir 28 dae, dan begin hulle prosesseer. As jy net 'n aansoek doen om 'n lisensie by te voeg, dan word dit dadelik geproseseer, maar dit vat gewoonlik nog so 3 of 4 weke daarna om die lisensie te kry. Ek sien. Goed. So, vir die ouens wat nou half bietjie nuut in Australië is, wat werkspermitte en so aan het, dis dieselfde vir hulle as vir burgers van die land. Vir sekere permitte, ja. As jy 'n permit het wat jou permanente verblyfsreg gee, dan kan jy vuurwapen kry, maar die ander visums het jy 'n probleem. Daar moet jy 'n baie goeie rede aanvoer. En dit is, ek het nog nie iemand gehad wat op so'n manier probeer om 'n vuurwapen te kry nie. Ek sien. Goed, goed. Ja, nee, kyk, dit is omtrent. Ons gaan amper in die volgorde van moeilikste na maklikste toe hier in Amerika. Ek dink mense is bewus van die Second Amendment
tot die constitution, wat dan nou in kort is die, the right to bear arms, en dit is vir my net verfrissend om te sien hoe burgers van die land hulle reg opneem om wapens te besit, en die proces is glad gemaakt door die burgers vir hulle self om die regte te kan uitoefen. So in kort vir Afrikaners wat in Amerika sal wees met 'n werkspermit, en dan natuurlijk het jy 'n bewys van adres en so aan. Ek moes dan nou, eerstens het ek jagopleidingskursusie gedoen, wat ek eie tyd, ek het $10 online betaal, en hy vat jou maar deur soke veel keesige vraagies, dit klomp video's, lekker klomp goed geleer ook weer, van slag en van skootplasing en alles. So dit, hoe lang dit, jy weet, hoe lang, jy kan dit binnen 'n dag voltooi, so dis 'n $10 ding, dat, so toet ek moes jagopleiding kry, en ek dink die jong mense van Amerika moet ook daar jagopleidingskursus doen. Na die jagopleidingskursus het ek online vir my jaglisensie gekoop, wat nogal duur is, jy weet, vir 'n buitelander, vir 'n non-resident, vir ons van Georgia is dit baie maklik, en ek wil bynoem ook dat, dis ook een federale systeem, en Georgia is ook dan maar weer een bietjie uniek, so ek praat hoofsakelijk maar eintlik net tot Georgia dalk. Ek moes dan vir my, ja, so ek het vir my jaglisensie moes koop, jy weet, hy kost seker 5-6 maal vir my, wat hy vir die plaaslike ouens kos, maar goed, ek het hom online, weet, 5 minute na my toetsie, het ek die lisensie gekoop, wat dan nou vir my toelaat om 12 whitetail deers te skiet hierdie komende seisoen, en met die lisensie, wat ek, die jaglisensie wat ek gekoop het, het koop jy geweer. By die jagwinkel, by die geweerwinkel vat het 3 dae om vir my soort van een agtergrondstoets deur te gaan, om te kyk of ek nie iewers op hulle radar verskyn nie. Hulle het gesê dit gaan 3 dae vat, ek dink dit was minder as 24 uur, toe bel die geweerwinkel my en sê nee wat, dis reg en ek kan die geweer kom haal. So als en als kan het binnen 2-3 dae gebeur. Die ene wat ek net wil bynoem is dat die woorde van die geweerwinkel was vir my baie sprekend. Sy woorde was iets soos dat hy gesê het, hulle het 3 dae om na jou toe terug te kom, en as hulle nie binnen 3 dae terugkom nie, kom en kom haal jou geweer. So jy kan hoor die mag is by die burgers, en ek hou so van die systeem, dat hulle reg uitoefen om gewere te mag besit. So jy die staat, jy het 3 dae om vir my te sê of ek geweer mag hê, en as jy nie doen wat jy moet nie, dan kom haal, jy weet, dan sit nie oor jyne wacht, ek wacht maar nog een bietjie nie, nee, kom haal jou geweer. So, en dan nou patrone, joh, ek toch toe, wat moet ek vir die ou wys om patrone te koop? Nee, hy wil niks sien nie. Ek meen, dit is eindelijk, weet, daar is net mooi niks beperking om patrone koop. Ek kon lankal al patrone gekoop, het jylle sal kan kom patrone koop. Hulle vraag jou net mooi niks nie. Ek wil nou .22 vir die seuns al koop, by een vriend. Nou vraag ek by die geweerwinkel, jy weet, wat sy papierwerk is, dis in ek en die ou, by wie ek die geweer koop, ek kan sê, nou, ek verstaan nie, lekker my vraag nie, ek sê nie, daar is niks nie, daar is nie iets wat ek te doen nie. Ek kan by aan ouwe geweer koop, daar is net mooi geen papierwerk nie. Ons is toe by die tweede winkel, ek sê vir jou, nee, wacht, laat ek net een bietjie mooi uitsorteer of hierdie ou sy eende in een rij is. Ek vraag vir die volgende ou, achter die geweerwinkel, wat sy papierwerk is daar tussen my en aan nou, as ek op in 2-2 wil kom? Ek sê, nee, daar is niks nie. Misschien in ander state, my in Georgia is daar niks papierwerk. So, baie lekker, die Second Amendment werk, en ek dink, kyk die ding natuurlijk, en dit sal ons nog moet gesels, kan julle dink aan die vrye marktsysteem van waar jy nou, goed, so nou daar check met my gedoen, ek kan nou vir oggend winkel toe rij en 'n volgende geweer koop, en met om huis toe kom, of vanmiddag met om gaan jag. So ek dink die olie, die ratte is so geolie vir die jagbedryf in Amerika, en jy weet, jy sal nog wonder of lus wees vir 'n wapen, en jy kan hom onmiddellik koop, terwyl in Suid-Afrika is dit 'n 6 maande tussen jou en hy wapen in jou kluis, en Jan, by julle is dit 'n 28 dae, jy weet, so ek dink vir jou as wapenwinkel-eienaar, jy weet, die ou wat jy voor lus is, en jou verkoopsman, jy weet, oortuig die ou om 'n geweer te koop, hy gaan vandag met die geweer huis toe, en kan met hom skiet, en ek dink dis wonderlik, jy weet. Dan en daar is baie, jy maak ons baie jaloers. Ja, miskien net 'n punt wat
punt wat hierbij aanhaak, ons het onlangs bij een van die andere vuurwapenwinkels in Perth, het hulle ingebreek en ironisch genoeg die vuurwapens gesteel wat vir lisensiering wag. Hulle was klaar verkoop, hulle kon uit die winkel uit gewees het, ja, maar die politie het hulle voete gesleep, die vuurwapens was nog in die winkel en die wapens is gesteel. Ja, nee, dis super ironisch. Hoorie, nou maar goed, ons gaan afsluit. Ons podcast gaan op YouTube gelaai word. As julle van die gesprek hou en van volgende gesprekke voor lusses en uitsien, druk subscribe en dan sal ons vir julle laat weet as die volgende opgelaai word. Ons het 'n Facebook blad, sy naam is Driepoot vir die oomblik. Die drie pote is Australië, Amerika en Suid-Afrika, waar Afrikaanse jagters lekker oor jag en gewere gaan gesels. Volgende episode gaan ons 'n willeperd opsaal. Jan gaan vir ons saggies en versigtig deur die debat rondom 308 en 3006 vat. Valentyn gaan hoofsaaklik vir ons die leiding neem met betrekking tot verdere gesprekke oor herlaai en ons gaan opskaal tot, jy weet, ouens wat al goed is met herlaai, dat ons lekker raad uitruil en deel en so aan. En dan gaan ons 'n bietjie terugskouend kyk na die jagseisoen wat pas verby is in Australië en in Suid-Afrika. En miskien gaan ek so 'n bietjie eerste opgewonde gedagtes deel rondom die jagseisoen wat op 17 Oktober in Georgia gaan begin. So Valentyn, vir jou en Jan, baie dankie vir julle deelname. Ek sien uit na die volgende geselsies en ons sien mekaar dan weer so oor 'n week. Baie dankie aan julle. Valentyn, goeie dag vir jou. Dankie Dani, en ja, so dalk het vir die kykers sê, ek dink ek is seker maar die middelste poot, want ons drie verskil presies 6 ure uit mekaar uit tydsgewys, so ja, so, maar ja, dankie vir vandag se gesprek, ons sien uit na die volgende een. Ja, Jan, jy het nou so half verdwyn, maar ons kan jy daarom nog hoor, laat het goed gaan daar in Australië, ons hoop het gaan goed. Nee, baie dankie vir die gesprek en ek sien daarna uit om met julle te gesels in die volgende ene. Ek hoop ons kry goeie terugvoer van al die manne wat na hierdie uitsending kyk. Absoluut, nee, glo so. Dit sal goed wees as julle vir ons in die comments bietjie kan raad gee en terugvoer gee. Alles van die beste.